Goeiemôre en baie welkom by die oggendoordenking. Ons het gister gekyk hier in die begin van Efesiërs 4 na die belangrikheid van eenheid. Vandag gaan ons kyk na iets van die gawes wat hy vir die kerk gegee het. Ons gaan lees hier vanaf vers 11 af. En dit is die gawes wat hy gegee het: apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Paulus sê iets van eenheid en gawes werk altyd saam. Jy het 'n gawe ontvang, ek het 'n gawe ontvang. En ek dink iets van die geheim van die lewe is hoe gouer jy jou gawe kan ontdek en kan uitleef. Paulus sê die hele liggaam moet saamwerk. Dis al hoe 'n kerk, 'n liggaam, volwasse kan word, is as ons elkeen ons gawe en ons doel ontdek. Ek wil vanoggend bid dat jy jou doel in jou gemeente ook sal ontdek. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om te verstaan wat ons gawes is, wat ons doel is, en hoe ons saam kan groei tot volwassenheid, sodat U naam verheerlik mag word, sodat U kerk mag groei. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.